Baie welkom, ons gesels oor die eindtyd gebeure, die eskatologie, die dinge van die laaste dae. Nou vandag, in hierdie onderwerp, ons gesels oor die misleiding van die pre-tribulation rapture. Nou dit is 'n baie belangrike onderwerp, 'n belangrike aspek in die woord van God, en daar is baie verskille onder gelowiges rondom die wegraping doktrine. Daar is baie wat glo dat die wegraping gaan plaasvind voordat die 7 jaar periode gaan begin, of die 7 jaar verdrukking soos hulle dit stel, en dat hierdie hele 7 jaar God se wraak op aarde gaan wees en die verdrukking, en daarom kan die kerk nie hier wees nie. Daar is andere wat die mening huldig dat die wegraping gaan plaasvind aan die einde van die 7 jaar, aan die einde van die verdrukking. Nou ons is nie vandag hier om van mekaar om hare te kloof oor sekere aspekte van hierdie doktrine nie, maar dat ons as gelowiges in liefde en met insig gaan kyk wat die woord van die Here leer oor die belangrike aspek van die wegraping en die tydgeleef daarvan. So dis belangrik dat ons daarna sal gaan kyk. Die wederkoms van Jesus Christus is die mees belangrike gebeurtenis wat gaan plaasvind na die kruisiging en die opstanding van Jesus. En tog is daar soveel verskille, soveel verwydering, soveel konflik in die kerk en vyandskap oor hierdie doktrine. So kom ons gaan kyk waarom verskil gelowiges so baie van mekaar oor hierdie aspek, hierdie belangrikheid van die tydgeleef van die wegraping. Kom ons gaan kyk daarna. Die eerste vraag wat ek vra is, hoekom word so baie ware gelowiges mislei ten opsigte van die tydgeleef van die wegraping? Hoekom is dit belangrik dat daar 'n tydgeleef vir ons aangedui word? Niemand ken die dag en die uur nie, dit is baie duidelik. Daarom moet ons gaan kyk, wat het die Here bedoel wanneer hy gesê het dat die wegraping gaan plaasvind na die groot verdrukking? En wanneer van die groot verdrukking plaas? Nou ons weet dat die groot verdrukking nie in die begin van die 7 jare aanvang neem nie, maar wel in die middel van die 7 jaar. En is baie belangrik dat jy gaan kyk na skrifgedeeltes soos Matteus 24 vers 15 tot 22. Gaan kyk wat die Here leer rondom hierdie aspek van die verdrukking. En ek dink daar's baie verwarring oor hierdie aspek, want hulle verstaan nie wanneer die groot verdrukking aanvang neem nie. Vir baie is daar wat die aanvang is die begin van die 7 jaar. Met ander woorde, as die vors wat gaan kom verbond gesluit het, dan moet daar 'n verdrukking van 7 jaar wees. Die woord van die Here leer nêrens van 'n 7 jaar verdrukking nie, maar wel dat daar 'n groot verdrukking plaasvind na die ontheiliging van die tempel. Nou kom ons vra 3 belangrike vrae. Die eerste is dit vanweë onkunde dat daar soveel verwarring is? Of is dit 'n gebrek aan insig in die skrifte? En 'n derde, of is dit bloot misleiding? Nou al drie hierdie aspekte wat ek nou genoem het, is die probleem by baie gelowiges. So ons moet gaan kyk hoekom daar verwarring is en verskille is. Nou, ek wil kortlik net sê dat daar is 'n verskil tussen kennis en wysheid of insig. Ons kan al die kennis van die Bybel hê en steeds God se woord nie verstaan nie. Daarom is dit belangrik dat ons, wanneer ons die woord gaan ondersoek en kyk na skrifgedeeltes rondom 'n sekere doktrine soos die wegraping, moet ons gaan kyk met 'n biddende hart, met insig, met wysheid van God bid en hy sal dit vir ons gee. As ons dit nie gaan doen nie, dan kom die derde aspek te sprake, dan kom daar misleiding. Satan is die outeur van misleiding en verwarring. God is nie die outeur van verwarring en chaos nie. Hy is 'n God van orde en daarom het hy duidelik vir ons in sy woord geleer dat die wegraping is belangrik, maar dat het in 'n tydgeleef gaan plaasvind volgens wat die woord vir ons duidelik uitstipuleer in Matteus 24. Nou kom ons gaan luister na 'n klip, 'n inset. Ek het 'n paar klips wat ek hier gaan speel. Ons gaan so 'n bietjie daaroor gesels. Wat sê hierdie leraar van die God is Love Ministries? Kom ons gaan kyk na die stellings wat sy maak rondom tydgeleef van die wegraping. Thank you for tuning in to God is Love Ministries 7 and for joining me in this Bible study to look at how and why believers, Christians, can reject certain parts of the truth in God's word, such as the pre-tribulation rapture doctrine
I want to look at how can one be a born-again Christian but still reject truths in God's word. Ja, dit is die leraar van God's Love Ministries en sy maak een paar stellings hier en ons kyk na die eerste en sy sê, sy begin met een hoekom en waarom verwerp gelowiges die doktrine van die pre-trib rapture. Nou, jy moet verstaan dat sy is een pre-trib leraar, sy is glo in die pre-trib rapture leerstelling en daarom sal sy hierdie vraag dan vra, hoekom is daar gelowiges wat dit toch verwerp? Maar is dit regtig die waarheid, verwerp gelowiges die pre-trib rapture omdat dit 'n dwaling is? Ons moet gaan kyk daarna. Dan die tweede ding wat sy sê is, en hoekom is iemand wedergebore? Hoe kan iemand 'n wedergebore Christen wees en toch waarhede uit Godse woord kan verwerp soos die pre-trib rapture doktrine? Dit is nie baie goeie stellings wat sy maak nie, want daar is wel, dis wel die waarheid dat baie gelowiges sekere doktrines kan mistas met daar oor en dit nie reg uitlei nie. Maar ons moet toch gaan kyk, is die pre-trib rapture toch een werklike doktrine van die Bybel? Is dit werklik wat die woord van God leer? Want vir die pre-trib leraars, soos in die foto wat die bo kan sien, is een essential doctrine of the Christian faith. Hulle sê die pre-trib rapture is een essential, is een essentiële doktrine. Daarmee kan ek nie saamstem nie, want die wegraping is essentiële doktrine, maar nie 'n pre-trib wegraping nie. So, kom ons gaan kyk wat sy nou verder te sê het, en wat sy stellings maak sy nog. So, yes, there are believers who can reject the pre-tribulation rapture doctrine because their hearts are hardened. And what happens when somebody has a hardened heart? They don't understand the word of God. So, if they've already decided in their heart they're not going to believe in the pre-tribulation rapture and they want to believe the false teachings and the confusing teachings that just don't add up, they're not going to see the clarity of the truth that's in God's word. Their hearts are going to be hardened to it. Ja, daar maak sy 'n paar stellings wat glad nie water dra nie. Kom ons gaan kyk wat sê sy. Sy sê daar is gelowiges wat die pre-tribulation rapture doktrine verwerp, omdat hulle harte nou verhard is. Sy sê as iemand 'n verharde hart het, sal hy die woord van God nie verstaan nie. Is dit nie dalk die teenoorgestelde nie? Want die pre-trib rapture siening is nie in die skrif gefundeer nie. Baie, baie duidelik. Ek vra een skrifgedeelte. Wys vir my in die woord van God, waar staan daar 'n leerstelling, 'n duidelike leerstelling, 'n skrifgedeelte, wat sê dat die wegraping gaan voor die groot verdrukking of voor die 7 jaar plaasvind. Dit is baie maklik om 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18 te gaan aanhaal en sê, sien, daar staan het. Dit is nie wat daai skrifgedeelte sê wanneer het gaan plaasvind. Dit sê net wat gaan gebeur. Maar as jy Matteus 24 gaan lees, dan sê hy wanneer gaan het gebeur. So ons moet die woord van God in konteks verstaan, en dit is dan baie dwaase stelling om te sê dat die wat die pre-trib rapture verwerp of verharde hart het, dit is nie die geval nie. En dan sê sy hulle wat besluit om nie die pre-trib rapture doktrine te glo nie, en dan die valse en verwarrende leringe, die false teaching soos hy gesê het, te glo wat nie ooreenstem met die woord van God nie, met ander woorde, die wegraping na die groot verdrukking waarin gelowiges behoort te glo, sê sy stem nie oor nie. It doesn't add up. So dit, sy sê dit stem nie saam met die woord van God nie, maar toch het Jesus dit geleer. Hulle sê, dan sê sy, dan sal hulle ook nie die waarheid van Godse woord verstaan nie, omdat hulle harte verhard is. Nou, ek gaan nie nou debatteer oor die verharding van harte nie, maar 'n verharde hart kan maak dat jy nie verstaan nie, maar dit is nie in hierdie geval die waarheid nie, want die pre-trib rapture is nie 'n ware doktrine van die Bybel nie, dis 'n valse leerstelling, dis 'n mensgemaakte leerstelling, en Jesus het nooit geleer van 'n pre-trib rapture nie. Nou, terwyl ons nou daar is, jy kan gerus 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 3 gaan lees, en dan sê Paulus 'n belangrike ding, hy sê, met die oog op die wederkoms van Jesus Christus en ons vereniging met hom, met ander woorde, met die oog op die wederkoms, waar ons verenig gaan word met hom,
Dis die gathering of the saints, dis die wegraping. Hy sê dat niemand julle mislei op enige manier nie. Jy weet asof die dag van Christus al daar is nie. Hy sê maar dat niemand julle mislei nie, want eers moet daar twee goed gebeur. Hy sê dit baie duidelik. Hy sê eers moet die afval kom, die apostasie weg van die geloof af, en die mens van sonde, die antichrist, moet geopenbaar word. Nergens leer hierdie skrifgedeelte in context, dat die wegraping eers gaan gebeur, en dan die afval en die antichrist. Hier sê Paulus baie duidelik, dat die vereniging van gelowiges kan nie plaasvind, alvorens twee goed gebeur het nie. So ons moet gaan kyk wat die woord van die Here ons duidelik leer in context, en dat ons nie maar net van enige skrifgedeelte een leerstelling gaan maak, en dan aanvallen loods op hulle wat nie met jou saamstem nie. Gaan maak seker dat jy die waarheid ken, en jy die waarheid in jou hart het, en dat God hierdie waarheid bevestig in sy woord is gewis. So kom ons gaan kyk wat sy dan verder te sê het. In Matthew chapter 22, verse 29, Jesus said, "Ye do err," or "you are in error, not knowing the scriptures nor the power of God." And the error of hardening one's heart to the pre-tribulation rapture doctrine is that those people are living in fear. Especially if they have families and children to look after. Go to Isaiah chapter 26. And verse 3 says, "You will keep in perfect peace him whose mind is steadfast because he trusts in you." So God will keep the mind, the person whose mind is steadfast on God's word and not hardened to the truth. And God will keep that person in perfect peace. For those who believe the pre-tribulation rapture as taught in the Bible, those people are in perfect peace, knowing that when utter chaos comes upon the whole entire world, that we will not be here. Those who believe that Jesus Christ came to die for our sins and was risen from the dead and raised to glory, seated in the heavenlies where we will be seated. Those who believe in the gospel message are born again believers who will be raptured before the tribulation period comes upon the earth. Nou ja, hier maak sy 'n paar wilde leerstellings. In die eerste plek, die kerk was nog altyd bestem vir verdrukking en vervolging. Die Here het ons nêrens gevrywaar van vervolging nie, en dan gebruik sy 'n skrifgedeelte, en ek gaan dit nou vir julle lees. Dit gaan in Matteus 22 vers 29, sy hierdie skrif word gebruik teen hulle wat nie glo aan 'n pre-tribulation rapture nie. En kom ons gaan lees daardie skrifgedeelte gou vinnig. Toe antwoord Jesus en sê vir hulle, "Julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie." Nou hierdie skrifte te doen met die Sadduseërs wat nie geglo het aan die opstanding, of hulle het geglo dat reeds op plaase vind en sommige glo nie in die opstanding nie en so meer, maar gaan lees daardie skrifgedeeltes in context en jy sal sien dit gaan oor dwalinge en Jesus maan hulle daaroor. Nou word hierdie skrif gebruik teen mense wat nie glo aan die pre-trib rapture nie. En dit is 'n baie verkeerde ding om te gaan doen. En dan sê sy die dwaling om jou hart te verhard. Met ander woorde, hierdie dwaling wat jy in vashou, dat daar nie 'n pre-trib is nie, maar wel dat ons deur die verdrukking sal gaan. Hy sê daardie dwaling in verhardheid van jou hart veroorsaak dat jy nou in vrees lewe. En veral as jy kinders het om na om te sien in daardie tyd, dit bring vrees. Die waarheid egter is dat God se woord leer nêrens dat ons vervolging en verdrukking gaan vryspring nie. Ek wil baie graag vra wat van alle gelowiges wat deur alle eeue heen vermoor is en onthoof is en doodgemaak is ter wille van hulle geloof, het hulle nie maar ook vrees gehad in hierdie dinge nie?
Verstaan jy, ons gaan nie gevrywaar word van groot verdrukking nie. Maak jou klaar, daar gaan 'n vervolging oor die wêreld kom, die kerk gaan al hoe meer en al hoe meer vervolg word, en dit eindig in die groot verdrukking waar baie miljoene gelowiges hulle lewens gaan verloor. Nou, dit is wat sy sê, dat hierdie ding maak, bring vrees in jou hart. En terwyl ons nou oor vrees praat, ek het by geleentheid 'n versoek gehad om die eindtyd gebeure, die eskatologie te gaan verduidelik en aan te bied by 'n sekere selgroep. En die terugvoer wat ek ontvang het, was dat die selgroep leier, sy het haarself 'n profeet genoem, het gesê nee, hulle kan dit nie toelaat nie, want hulle wil nie hê hulle mense moet in vrees lewe oor die eindtyd nie. So hulle wil die goeie dinge hoor, hulle wil hoor dat alles gaan volmaak gebeur, dat die wegraping gaan voor die 7 jaar gebeur, en dat kinders van die Here nooit vervolg of moeilikheid gaan hê op aarde nie. Dis baie dwaas om so 'n stelling te maak, want Jesus het self geleer dat hierdie goed oor die wêreld gaan kom. Dan sê sy, Jesaja 26 vers 3 sê dat God vrede en veiligheid vir hulle sal gee. Vir wie? Vir hulle wat nie hulle harte verhard teen die pre-trib leering nie, maar dat wat glo aan 'n pre-trib rapture, dis waarvoor hy tog gekom en gesterf het, sê sy in die einde, en dat daardie mense, hulle dan vrede sal hê, dat hulle peace of mind gaan hê, en hulle nie in vrees hoef te lewe vir die tyd wat gaan kom nie. Nou sê sy en dat wanneer chaos dan uitbreek oor die wêreld, hierdie mense wat geglo het aan die pre-trib weggeraap sal word, wat die waarheid geglo het van 'n pre-trib. So en dit is dan voor die groot verdrukking, sê sy. Dit is absoluut nie wat die woord van God leer nie. Maar as ek gesê het, ek gaan nie vandag debatteer oor wie reg en wie verkeerd is nie. Al wat ek sê is gaan kyk wat die woord van God leer en maak seker dat jy gereed gaan wees vir 'n tyd van vervolging wat gaan kom oor die wêreld. En daarna sal die Here sy kerk wegvat van die aarde af voordat hy sy wraak of sy straf gaan uitgiet oor 'n goddelose wêreld, nie oor gelowiges nie. Nou kom ons gaan kyk wat sy nog te sê het. I don't think this is a coincidence that where we just read in Isaiah, this same chapter is also about that gathering in heaven before the wrath of God comes upon the earth. Verse 19. But your dead will live, their bodies will rise, you who dwell in the dust, wake up and shout for joy. Your dew is like the dew of the morning, the earth will give birth to her dead. That's a resurrection. Verse 20, go my people, enter your rooms and shut the doors behind you. Hide yourselves for a little while until his wrath has passed by. See, the Lord is coming out of his dwelling to punish the people of the earth for their sins. To punish them for their sins. That's the seal judgments, the trumpet judgments, and the vial judgments. The earth will disclose the blood shed upon her. She will conceal her slain no longer. So here we have this gathering in heaven before God's wrath comes upon the earth. And God will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because we trust in God to deliver. Nou ja, hier kom die groot misleiding na vore. Onmiddellik praat sy nou van die wraak van God. Nou voordat ek oor die wraak praat, wil ek net dit noem. Die sewe, die seels wat oopmaak, die sewende seel wat oopmaak, wat handel oor die wraakperiode van God. Wanneer God sy oordeele uitgiet, is nie die groot verdrukking nie. En onmiddellik sien sy dit as die verdrukkingsperiode van 7 jaar en dat daardie oordeele wat bespreek word in Openbaring 8, wat die sewende seel wat oopgemaak word. Nou daar verwys hy dit as die groot verdrukking van 7 jaar en ook die wraak van God, en dit is nie die geval nie. Nou, sy gaan onmiddellik en sy gaan verwys na Jesaja 26 vers 19 tot 21, dan gebruik sy dit om te bewys dat die wegraping voor die verdrukking is. Hierdie gedeelte spreek van die wraak van God en nie van die groot verdrukking nie. So daar moet onderskeid getref word tussen die periode van verdrukking en die periode van wraak. Dis nie dieselfde ding nie, en dit is waar die meeste pre-trib leraars verkeerd gaan. Hulle glo hierdie periode van 7 jaar is God se wraak en oordeele waarvan die gelowiges nie deel gaan hê nie. Maar dis is nie die waarheid nie. Ons gaan dit nou-nou vir u wys op 'n skets. Ons gaan weer so 'n bietjie praat oor die tydvakke waarin hierdie
die laaste 7 jaar opgedeeld is, en dan sal ons bykie daarna verwys. Maar dit is die fout wat sy maak, onmiddellik sê sy dat hierdie praat van die wegraping voor die verdrukking, of die wraak soos hulle dit stel, of die verdrukking. Maar as jy mooi gaan luister en mooi gaan lees in daardie skrifgedeelte, dan praat het van die opstanding wat gaan plaasvind, en dan gaan ons vir die tyd beskerm word. Dit praat van na die groot verdrukking, en voor Godse wraak begin, dan sal die eerste opstanding plaasvind. Daar is net een eerste opstanding, jy moet het duidelijk verstaan. Daar is baie mense wat theorieën skep rondom die opstanding as fases. Daar is een eerste opstanding, en dit vind plaas na die groot verdrukking en voor die wraak van God. En dan gaan ons weg haar pad so word, en sal ons veilig wees, dan sal God sy wraak uitgiet. En wanneer die son swart word en die maan se bloed, soos jy kan sien hier aan die regterkant, dan sal die wraak kom, maar dan sal ons weggevoer word, weggeruk word uit gevaarheid. So dis belangrik dat ons hierdie skrif in sy context gaan verstaan, en nie sien dat dit praat van voor die 7 jaar verdrukking of 7 jaar wraak nie, maar voor die wraakperiode wat plaasvind na die verdrukking. Goed, die vraag is wanneer vind die wegraping plaas? Soos ek gesê het, dit vind plaas na die verdrukking van daardie dag, Matteus 24 vers 29 tot 31. Nou vir baie gelowiges is hierdie 'n kontroversiële onderwerp, hulle sal in konflik gaan met mekaar en sê dit is nie belangrik wanneer die wegraping plaasvind nie. Ons hoef nie daaroor te bekommerd te wees nie, jy moet net altyd gereed wees. Maar die werklikheid is dat Jesus op ons wys dat ons moet weet wanneer die tyd geleef van die wegraping gaan wees. So die wraak van God is iets waarin die kinders van God nie deel gaan hê nie. Daar is 'n verskil. Ons gaan so 'n bietjie kyk daarna vandag, die verskil tussen die wraak en die verdrukking kortliks. Goed, kom ons gaan kyk eerstens na die onderskeiding van die verdrukking teenoor die wraak. Daar is 2 Griekse woorde wat betrekking het op vervolging of verdrukking. Nou the first word is dwigmos, which occurs in 10 times in the New Testament and is translated persecution or persecutions. This word always refers to the persecution of believers by non-believers. Nou jy kan vir jouself gaan kyk in die Strongs en jy kan gaan sien wat daardie woord beteken. Dit is wanneer ongelowiges vervolging toepas op gelowiges. Die kerk was nog altyd vervolg deur ongelowiges. Nou ongelukkig in ons dag is daar baie gelowiges wat nou mekaar begin vervolg, juis oor verskille, juis oor doktrines, en dit is wat Jesus toch gesê het in daardie dag, hy sê dan sal vader teen skoonseun en dogter teen moeder opstaan, en as 'n verskille wees, jou huisgenote sal jou vyande wees, en binnen in die kerk is daar vandag baie vervolging teenoor ware gelowiges wat ware doktrines uitleef en glo, maar meer daaroor op 'n latere geleentheid. Nou Satan is die outeur van vervolging, hy is die een wat die ongelowiges altyd sal aanhits en hy staan agter vervolging van gelowiges. Nou die tweede woord, the second word is eclipses. Gaan kyk na die Strongs weer eens daarna, which occurs 45 times in the New Testament and is translated tribulations, afflictions, anguish, distress, persecution or trouble. In 42 of these 45 occurrences, the word refers to the suffering believers received at the hand of non-believers. Nou, wanneer ons kyk na die woordkie distress, dan kan jy gaan kyk in Matteus 24, hy sê, and after the day, after those days of distress, the sun will turn black and the moon into blood. Gaan kyk gerus na daardie skrifgedeeltes, dis na die verdrukking van daardie dag. Nou, kom ons gaan kyk, wat is die verskil, wat is die wraak? Nou kom ons gaan kyk na daar is ook 2 Griekse woorde wat met wraak verbind word. Kom ons gaan kyk na die eerste een, the first word is tumos. Gaan kyk weer 'n keer na die Strongs, which occurs in 18 verses in the New Testament and translated angry tempers, fierce indignation, outburst or anger, passion, rage and wrath. So daar is daar die woordkie wraak wat tumos beteken. En dit verwys altyd na Godse oordele oor die ongelowiges. En daar is hoeveel, ons gaan net gaan kyk bijvoorbeeld na Sodom en Gomorra, ons gaan kyk na mense wat teen Moses gerebelleer het, en eindelijk het die Here die aarde laat oopskeer en hulle daarin geval.
Daar is soveel gevalle en dit gaan plaasvind ook aan die einde van die 7 jaar na die groot verdrukking, dan zal God ook sy wraak uitgiet op een goddeloze wereld. En dan die tweede woord, the second word is orgai, gaan kyk naar die Strong's, which occurs in 34 verses in the New Testament, and is translated anger or wrath. En the wrath of God is always against the unrighteous, dis altyd teen ongelowiges. God sal nooit sy wraak uitgiet op gelowiges nie. Daarom is het alleen om te sê, daar is a left behind, na die pre-tribulation rapture, en dat hierdie gelowiges wat nou achtergebleven het, of wat tot bekering gaan kom in die tijd van groot verdrukking, nou onder Godse sy wraak is, en onder Godse wraak leef. Dit is nie skriftuurlik nie. Daarom is daar een verdrukking vir alle gelowiges, en na die verdrukking van daardie dag, dan sal die Here sy kerk wegruk van die aarde af, en dan sal hy sy wraak uitgiet op een godelose wereld. Ons gaan kyk nou ten slotte, na hierdie skets wat ek hier vir die wys, in die eerste plek sien ons die eerste siel vind plaas, dit is die verbondsluiting, en jy kan gerus na my onderwerp, hoe nabij is die verbondsluiting in die laaste 7 jaar, maar hierdie noem die Bybel die begin van smarte, volgens die woorde van Jesus Christus, in Matteus 24, gaan lees het van vers 3 tot vers 29, 30, 31, en jy sal sien, dat die eerste 3,5 jaar is die begin van smarte. En dan sê hy in vers 9, Matteus 24, hy sê, dan sal hulle julle oorgee aan verdrukking. Dan begin die groot verdrukking, dis die vijfde seel. En dit is een ongekende tydperk van groot verdrukking wat gaan plaasvind. Die kerk van Jesus gaan hier wees tydens die groot verdrukking. Maar dan, na die oopmaak van die sesde seel, dan sal die son swart word, die maan soos bloed, en dan sal die Here sy kerk kom wegvoer, en hy sal ons vat na een veilige plek en na hom toe waar hy is, en dan sal hy sy wraak uitgiet op een goddeloze wereld. En daarom wil ek vandag vir sê, dat die wegraping voor die verdrukking is een valse leerstelling, en daar is baie leraars met prachtige woorde, jy ooreed en jy oortuig, maar hulle is totaal verkeerd en mislei, want Jesus het dit nooit geleer nie. En daarom wil ek vandag vir sê, gaan bidend voor God, en gaan ondersoek die skrifte, gaan maak seker, wees as die bereens, en gaan ondersoek of hierdie dinge so is. Moenie elke ding geloof wat jy van die kansel sal hoor nie, maar gaan maak seker, want dis 'n belangrike aspek, dis 'n belangrike doktrine, want baie gelowiges gaan nie gereed wees, as die groot verdrukking begin, en het gewag vir 'n wegraping nie. Geloof in my, hulle gaan baie ontsteld en baie teleergesteld wees, en hulle gaan hulle rug op God keer, soos Jesus gesê het, want hulle gaan nie verdrukking aanvaar nie. Mag die Here seën ons, selfs tot de volgende keer.